Hallo julle, dis André van der Merwe, weer terug hierso van Kempton Crane. En kan julle glo die dag het aangebreek, dat ons allemaal weer terug kan kom by die kerk? Ek kan dit nie glo nie. Ons allemaal kan weer terugkom kerk toe, en ons kan ons maatjies weer sien. Ek is so dankbaar, en so blij dat julle allemaal weer hier terug is. Nou, vandag se les wat ek julle mee gaan deel, gaan oor Gideon, en die Israeliete, wat die Midianiete verslaan het, is 'n groot story, maar dit dra baie waarde vir my. Nou die versie wat ek vandag julle wil leer, kom uit 2 Korintiërs 4 vers 7. Ok, so julle moet allemaal opstaan, en dan gaan ons gaan hierdie versie leer. Ok, skud bietjie los, maak bietjie lippe los, ok, kom ons leer gaan hierdie versie. So, die versie is, ons wat hierdie skat het, is maar net kleipotte, wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom van God en nie van ons. Ok, is julle reg? Kom ons doen hom weer. Skit los, kyk. Ek begin van vooraf. Ons wat hierdie skat het, is maar net kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom van God en nie van ons. So wat sê hierdie versie vir ons? Hierdie versie sê vir ons, dat die krag wat ons het, die krag kom van Papa God en glad nie van ons nie. En dit is wat Gideon se story vir ons sê in Rigters 7 vers 2. So julle kan dit gaan lees daarso van vers 2 af. En die story gaan ek net vir julle so 'n bietjie verduidelik. So, Gideon is so 'n bietjie getwyfel. So as julle 'n bietjie vroeër gaan lees in Rigters 6, kan ons sien dat Gideon het getwyfel. Hy het gewonder, kan hy dit doen? Hy het getwyfel in homself en hy het nie gedink hy kan dit doen nie. Toe toets hy Papa God en hy sê vir Papa God, "Oké okay, Papa God, as Papa God dit doen vir my, sal ek dit doen. En as Papa God dit doen, sal ek dit doen." So hy het baie getwyfel. Maar Papa God het elke keer deurgekom. En Papa God sê vir Gideon, "Gideon, ek wil hê jy moet in die oorlog gaan met die Midianiete en jy moet hulle gaan verslaan." Maar Gideon het aan die begin baie manne gehad wat hy in sy oorlog gehad het. Daar was baie mans. En so stukkie vir stukkie het Papa God al hoe minder en minder en minder mans gevat. En in die einde het Papa God gesê, "Gideon, luister vir my. Vat die manne na 'n watergat. Dan al die mans wat met hulle hande so drink, so almal wat so skep in die water en dan drink, dis die manne wat jy vat na die oorlog toe." En Gideon is okay, ek sal dit doen. En dit was net 300 mans, wat 10.000 mans moet verslaan. Wat die Midianiete moet verslaan, wat so baie was. Maar Papa God het hulle gehelp. En dis die keyword. Hulle waarde en hulle krag was gevind in Papa God en nie in hulle nie. Nou, die manier wat ek vir julle hierdie gaan verduidelik is met 'n 10 rand. Ok, so, almal ken 'n 10 rand, almal weet jy lekker 10 rand, lekker. Ok, so, dink julle hierdie 10 rand is baie werd. Ek meen, wat kan jy koop by die snoepie deesdae? Jy kan seker 'n paar chippies koop. Jy kan seker 2 pakkies chippies so koop, as jy van die Foxy Necks kry. Dan kan jy seker 3 pakkies of 4 pakkies koop. Maar jy kan sweeties kry. Maar die feit bly staan is, hierdie 10 rand het waarde. Hy het waarde. Nou, wat het julle gaan gebeur as ek hierdie 10 rand opvrommel? Vrommel hom goed op. Ek sê vir jou, hy is nou so gevrommel. Hy is nou so klein 10 randjie. Denk jy, hy het nog steeds die selfe waarde. Hy is nou opgevrommel, hy is bietjie geskeer hier in die kante. Denk jy, hy is nog steeds 'n 10 rand? Natuurlik, dis nog steeds 'n 10 rand. Nou, wat dink julle gaan gebeur, as ek hierdie 10 rand vat, gooi hom op die vloer en ek trap op hom. Ek sê vir jou, ek spring op die ding soos nog iets. Tel hom op. Wat dink julle, is dit nog steeds 'n 10 rand? Dink julle hierdie is nog steeds 'n 10 rand?
Natuurlik, is nog steeds 'n R10. As jy hierdie R10 by die snoepie gaan gee, kan jy nog steeds 'n pakkie chips koop of nog steeds 'n sweetie of 'n lekker koop. Dis dieselfde waarde. Nou hoekom is dit? Dis nie die papier wat dit 'n R10 maak nie, maar dis wat op hom geskryf is. En is daai authentiek merk wat jy kan sien so hier in die middel wat hom 'n regte R10 maak. Sy waarde is daarin gevind. En dis dieselfde met ons. En dis dieselfde met Gideon gewees. Sy waarde was nie gevind in homself nie, maar met Papa God. Sy krag was nie gevind in homself nie, maar in Papa God. Papa God het die krag vir hom gegee. En dis dieselfde met ons. Ons krag word nie gevind met onsself nie of ons waarde met onsself nie, maar Papa God gee ons waarde en Papa God gee ons krag. Daarom kan ons groot drome droom. So wat is daai droom wat Papa God in jou klein hartjie gesit het? Sê hy dalk vir jou, jy moet 'n dokter word? Of dalk sê hy vir jou, jy moet 'n ingenieur word? Of dalk sê hy vir jou, jy wil 'n onderwyser word? Wat ook al daai droom is, volg daardie droom. En moenie dat ander mense jou probeer afkry nie, want jou waarde word gevind in Papa God. Maak nie saak of mense jou partykeer bietjie vrommel nie, of partykeer sê iemand jou sleg, of partykeer gebeur daar iets sleg in jou lewe, dan vrommel die lewe jou soms 'n bietjie op soos hierdie R10. Maar jou waarde is nog steeds daar. Die laaste ding wat ek vir julle wil sê is, ons het daai authentiek merk. Wat is ons authentiek merk? Ons almal is kinders van God. Hoekom? Want Jesus het vir ons gesterf. So daarom is ons kinders van God. Ek hoop julle het baie waarde gevind in vandag se les. En ek is so dankbaar dat julle almal weer terug hier is. En ons gaan nou verder luister na julle groepleiers. Hulle gaan 'n bietjie met julle werk. Dit is so exciting. Kom ons sluit gou af met gebed. Papa God, dankie dat U met ons is. En dankie dat ons waarde kan vind in U en ons krag kan vind in U. Dankie vir alles wat U vir ons doen en dankie dat U saam ons is deur elke stap. Papa God, ek vra dat U daardie drome in elke klein ou hartjie wat hier is, begin kweek en begin koester. Ons vra hierdie goed in Jesus naam alleen. Amen. Dan sien julle, ek hoop julle vandag se stuk geniet en sien julle weer presies dieselfde tyd volgende week hier by die Kinderkerk. Totsiens julle.